Hoe het jy gevoel toe jy nou die man sien wat glo jy man doodgemaak het? Ek was verskrik ontsteld en ek wou aangerand het. Ek wou gespoeg het oor hoe hy vir Steven gelos het. Vooral omdat Steven baie goed was vir hom, hy was bekend vir die familie en ja, I want to see him suffer for the rest of his life. Gaan die ander hof sittings ook bywoon? We will attend every court hearing, the family will be present. Voel jy al die leemte sonder hom? Daar was eers skok. Dat is baie hartseer. Die leemte sal vir altyd daar wees.